Dis die begin van November, die versierings is so uit. Checker speel Silent Night en my die eet gaan klaar syt. Die hond vreet geskenke met lint en al. En jou skoonma sê sy bring haar eie slaai, dis nog smal. Dis Kersfees in November, ja dit is. Soos not braai hard en vier van die paard is gesteelde basies. Hier die bierman kaak, as die baie goed deel. Net een luxury en weerslaag, dis Kersfees in November. Is die Santa gekroon, maar vergeet wie dit was. Tannie se sang, ek te laat die Bijbel voor glas. Die poorpad vlam, hier die chipte beslag. Dit is die jingle bells op play, van mega surfs en zijn weer weg. Het is Kersfees in November, ja dit is. Het is Kersfees in November. Eindelijk net is. Goeienaand en baie welkom van my kant af. Dit is so lekker om elke van julle saam met ons hier te hê. Ek is nou nie presies seker wat Jonna al reeds vanaand gesê het oor laaste aanddiens of nie heeltemal laaste aanddiens die realiteit is. Dit is nie die laaste keer wat ons in die aand op 'n Sondag so bymekaar kom nie, maar ons sluit vanaand verseker af met iets en soos jy natuurlik op die skerms gehoor het en al reeds van bewus is, vanaand sluit ons af met ons reeks Kersfees in November. Nou iets wat so 'n bietjie ironies of dalk moontlik vreemd voel van om 'n reeks te doen in November oor Kersfees en om te noem Kersfees in November. Dit is eintlik goeie nuus as jy dalk baie lief is vir Kersfees. Die reeks wat afsluit beteken nie Kersfees is verder weg nie. Inteendeel Kersfees is baie nader en elke liewe dag kom Kersfees al nader. En ek wil graag vanaand begin deur hierdie te deel oor hoe ek bewus geraak het van die feit dat Kersfees nou baie naby is. Ek het nog nie besluit hoe ek dit presies wil sê nie. Kom ek deel dit dalk op hierdie wyse. Ek hou van Kersfees, julle. Ek hou van Kersfees. Ek is nie mal. Ek gebruik die woord mal nie noodwendig per ongeluk nie. Party mense is mos mal oor Kersfees. En nie ek is mal, alles mal oor Kersfees. Dit is dalk moontlik so dat ek getrou is met so 'n persoon wat mal is oor Kersfees en een van die belangrike reëls in my huis is dat Kersbome en versierings en so aan kan uitkom wanneer die Kersseisoen begin en ek weet nie ons hoef nie net te stry oor dit vanaand te julle. As jy 'n ander antwoord as ek het, jy kan gerus na die diens agterbly. Ek sal saam met jou bid. Kersseisoen begin die 1 Desember. Dis wanneer ons die versierings uitsit. Kan ons almal saamstem op dit 1 Desember? Dis verskriklik, julle. So ons het gisteraand gekuier by vriende of by mense en daar is hierdie pragtige Kersboom uit in die TV-kamer en daar is natuurlik nou 'n gesprek wat losgemaak word oor Kersfees en ja, vanmiddag toe ek by die huis kom na oggenddiens, dis ons Kersboom uit en die versierings is aan die gang en my vrou daarmee begin. En hier is die realiteit, julle, die reël is die 1 Desember. Ek het al miskien 'n toegewing gemaak dat ons die 25ste November 'n maand voor die tyd kan begin daarmee. Dis vandag die 23ste. Maar ek het stil gebly. Ek het niks gesê nie. Ek het besluit dit is veiliger vir my om eerder stil te bly want hier is die realiteit. Soveel so wat almal van ons 'n verskillende prentjie of 'n ander idee of 'n ander verwagting vir Kersfees het, is ek oortuig daarvan absoluut elkeen van ons teenwoordig hier vanaand wil eintlik dieselfde ding hê vir Kersfees. En dit is vrede. Dis dat daar kalmte moet wees. Dat dit nie 'n fight hoef te wees of dat daar chaos hoef te wees nie. En inteendeel, hierdie gesegde het by my opgekom en dis dalk hoekom ek stil gebly het vandag. As dit jou vrede kos, dan is dit te duur. Enigiets in die lewe in Engels so mooi, if it costs you your peace, too expensive. As dit jou vrede kos, dis te duur. Jy hoef nie daai prys te betaal nie. Daar is niks so kosbaar of so prysloos of so waardevol soos om vrede te kan beleef nie. En weer eens, soveel as wat jy dalk 'n ander verwagting of 'n prentjie vir Kersfees het, dink ek ons kan saamstem dat wat ons graag vir Kersfees wil hê en vir Kersfees wil ontvang, wat ons droom en begeer oor Kersfees, is dat dit 'n tyd van vrede en kalmte en liefde, maar hoofsaaklik vrede in ons lewens sal wees. Ek dink aan hierdie gedeelte, bekende skrif, Jesaja 9 vers 5. In die Ou Testament is hierdie die profesie oor die Messias wat sou kom en wat hy sou beteken en wat eintlik maar die storie van Kersfees opsom. Dit sê want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee.
Hy sal die heerser wees met die koninklike titels, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vrede vors. En Engelse vertalings praat hier van Prince of Peace, prins van vrede, vors van vrede. En dan sê dit in vers 6, sy heerskappy en vrede sal voortdurend uitbrei en nooit ophou nie. En dis hoekom mense opgewonde raak oor Kersfees, want 'n vredevors, die prins van vrede is vir ons gebore en sy heerskappy en vrede sal voortdurend bestaan en sal nooit ophou nie. Maar hier is die realiteit, nie elke Kersfees voel soos een van vrede nie. En ek het hierdie ongelooflike storie wat so na in my hart is eintlik, nie my storie om te vertel nie, maar wat ek graag vanaand met julle wil deel. En hierdie storie vat ons so 'n paar jaar terug. Verlede week het ons gepraat of verwys na Desmond Doss en hoe ongelooflik dit was wat hy gedoen het in die Tweede Wêreldoorlog. Ons reverse so 'n bietjie vanaand terug na die Eerste Wêreldoorlog en jy kan jouself plaas min of meer so Desember 1914 met die Eerste Wêreldoorlog en die wêreld het nog nooit 'n oorlog soos hierdie gesien nie. Dis hoekom dit bekend staan as die Eerste Wêreldoorlog. Dit was 'n taamlike groot affære geweest. En so 5 maande na die uitbreek van hierdie oorlog eintlik op die westelike front, so min of meer tussen Frankryk en België, is daar troepe wat hulle self vang in absolute koue. Dis Desember in die noordelike halfrond. Dis yskoud en hulle vind hulle self tussen die modder en tussen rotte en tussen lyke en dit is koud en dit is aaklig en dit is net negatief. En hulle het almal waarskynlik gehoop dat hierdie oorlog wat uitgebreek het teen Kersfees verby sou wees en dat dit nie noodwendige uitdaging sou wees vir hulle in Kerstyd of in Desember van hierdie jaar 1914 nie. En toe gebeur daar iets ongelooflik. Hulle is negatief en hulle kry baie koud, maar op ou Kersaand 'n klomp Duitse soldate begin op ou Kersaand net spontaan daar in die trenches 'n liedjie sing wat bekend is, Stille Nag. En hulle ken hom. Hulle sing hom dalk so 'n bietjie anders as ons, nie net Stille Nag nie. Hulle sit so 'n paar letters by, Stille Nagt. En hulle sing dit hard genoeg dat 'n paar Engelse soldate, 'n paar Britte hoor, maar daai is 'n bekende wysie. Ek het hierdie al min of meer gehoor. Hulle ken die woorde so 'n bietjie anders, te Silent Night. En ewe skielik kom daar hierdie uitroepe uit tussen al hierdie troepe tydens die Eerste Wêreldoorlog. Moenie skiet nie, julle skiet nie, ons skiet nie. En hierdie manne kom uit en ontmoet mekaar vir 'n oomblik in die middel. En daar's hierdie spontane, totaal en al onbeplande, ongeskryfde, net oomblik van vrede wat gebeur tussen ouens wat net oomblikke van tevore besig was om op mekaar te skiet. En die ongelooflikste dinge gebeur. Daar's 'n paar foto's of eintlik uitbeeldings van hoe hierdie waarskynlik gelyk het en 'n paar van die dinge wat gebeur, ongelooflik. Hulle deel geskenke uit teenoor mekaar, sigarette onder andere, nogal belangrike geskenk was op daai stadium. Ek dink hulle senuwees was klaar, so hulle kan doen met so 'n pyl of 2 dalk miskien op daai stadium. Hulle gee vir mekaar 'n paar knope en dis maar versamelstukke, hoetjies ruil hulle uit, sjokolade, die wat iets soos dit gehad het, iets duursaam. Hulle gee hierdie geskenke vir mekaar. Hulle begrawe, help mekaar om hulle eie manne te begrawe. En daar's hierdie absolute hemelse vrede wat bestaan in die ondenkbaarste, onmoontlikste plek net vir so 'n oomblikie. Nou jy weet natuurlik hoe hierdie storie aangaan. Die Eerste Wêreldoorlog het nie geëindig met ou Kersaand 1914 nie. Die oorlog het die volgende dag weer aangegaan. En mense het weer op mekaar begin skiet en al was weer chaos geweest. Maar die oomblik van vrede met Kersfees is iets wat soveel mense al gefassineer het en iets wat vir my die beste van alles is, iets wat ek nogal passievol oor is. Dis blykbaar het van hierdie manne begin om self sokker te speel met mekaar. Daar in die chaos, in die chaos van die dood en alles wat daar aan die gang is. En daar selfs 'n memorial in 'n kerk in Liverpool in Engeland wat dit uitbeeld. As die span dalk vir ons dit kan opsit. En hierdie is in Liverpool in Engeland by 'n kerk, hierdie spesifieke memorial, hierdie standbeeld wat getuig dat daar 'n oomblik van vrede was in die onmoontlikste, ondenkbaarste tyd in 1914. Nou die wêreld voel dalk miskien, jou wêreld voel dalk miskien partykeer vir jou soos 'n oorlog, iets wat ondraaglik en aaklig is. Maar 'n oomblik van vrede was moontlik geweest in hierdie tye en in hierdie omstandighede. En ek wil vanaand dalk miskien eintlik meer spesifiek praat oor die volgende. Hoe kan jy jou vrede beskerm in 'n wêreld wat dit wil aanval? Daar's altyd iets wat dit wil aanval en daar's altyd iets wat dit wil teiken en wil seker maak dat ons dit verloor. Die wêreld is baie keer 'n oorlog soos dit en weer eens ek dink aan hierdie woorde of hierdie gesegde, as dit jou vrede kos, is dit te duur. En ek dink die vyand weet hoe kosbaar vrede is. Ek dink die vyand weet hoe belangrik vrede in ons lewens is, dat dit priceless is en daarom is daar al hierdie dinge wat dit steel en ons kan ook miskien vanaand oor dit praat. Wat is dit wat jou vrede steel in hierdie
seisoen. In hierdie tyd so na die einde van die jaar, in November maand, so bietjie meer as 'n maand voor Kersfees, wat is dit wat jou vrede steel? Angs of spanning of stres of is dit woede, is dit onsekerheid, wat ook al emosie jy miskien kan noem. Ek dink daar's vrees, daar's soveel dinge wat ons kan noem. Hierdie is als vredediewe. Maar vanaand wil ek baie spesifiek dalk praat oor wat ek beleef het baie onlangs, dalk moontlik die wortel agter al hierdie emosie is, of dit nou spanning of angs of woede of vrees is. Daar's 'n bietjie iets dieper wat dit vir ons moeilik maak en hier's ook miskien waar ek begin. Iets wat my vrede definitief al baie in my lewe gesteel het. Ons begeer beheer. Ons begeer om beheer te hê en om in beheer te wees van ons lewens en ons omstandighede. En liewe hemel, is dit maklik vir ons om vrede te verloor? Om vrede prys te gee die oomblik wat ons nie meer in beheer is nie. Ons begeer beheer in die oomblik wat jy nie meer in beheer is nie, is vrede relatief vinnig daarmee heen. So ek loop al die hele week en dink, die week wat ek gehad het en die dinge wat ek gedink het en die dinge wat ek gesê het, Tommy, dink jy regtig jy moet Sondag aand, ek weet moet jy Sondag aand gaan staan daarvoor en met mense praat oor iets soos vrede? Ek is so bly. Ek wil net sê julle weet natuurlik nou nie hier nie, maar gereeld op 'n Sondag aand huis toe ry, my vrou ry saam met my, rustige kalm chats, net Engels, hoe was dit vanaand vir jou? Hoe goed was ek? Hoe sleg was ek? Sy sal miskien haar kommentaar, haar opinie oor sekere dinge gee. Julle hoor dit natuurlik nooit nie. Sy is in die onbevoorregte posisie dat sy nooit hier voor kan staan en praat nie. Ek kan altyd praat oor haar en dan moet julle maar 'n woord vir dit vat en dan baie keer dan sê sy vir my, jy het dit nie heeltemal gesê so wat jy dit moes gesê het nie. Hier's die realiteit. Ek is baie dankbaar dat ek vanaand hier voor staan en nie my vrou nie, want sy sou net een ding gesê het, moenie luister na enigiets wat Tommy sê nie, hy weet niks van vrede nie. Hy het nie 'n klou wat vrede is nie en hy weet nie hoe om dit te vind of dit te beskerm in sy lewe nie. Ek het 'n week gehad wat ek nogal beleef het hoe min ek daarvan hou wanneer ek nie in beheer is oor die simpelste klein dingetjies nie. 'n Week waar ek vrede verniet weggegee het en eintlik as jy daaraan dink, goedkoop gemaak het dat die kleinste eenvoudigste dinge gebeur en oor my pad kom en ek het besluit dit is belangrik genoeg om my vrede daarvoor prys te gee. So hier's hoe simpel dit eintlik is en ek wil net oop kaarte met julle speel dat julle kan leer uit my slegte voorbeeld en nie soos ek is nie. Ek is passievol oor sekere dinge in die lewe, nie baie dinge nie. Die van julle wat my goed ken weet ek is passievol amper heel eerste oor die Vrystaat. Sasolburg, dis great. Daai kant van die rivier, dis waar ek hoort, dis waar ek wil wees. Ek is baie passievol oor die burg, oor die Vrystaat, dis als goed en wel. Dan is daar 'n paar ander dinge waaroor ek passievol is. Natuurlik Roomhuis. Dis 'n belangrike ding in my lewe. Ek kan my lewe nie sien sonder Roomhuis nie. Almal van julle wat nou bekommerd raak, gaan hy iets sê oor sy vrou. Sy tel nie in hierdie kategorie nie. Ek is baie passievol oor die algemeen. Dis 'n ander kategorie waarin sy land. Maar dan is daar iets anders wat ek oor passievol is en spesifiek hierdie jaar nogal passievol oor geraak het. En dit gaan ook baie boring klink, maar ek is baie passievol oor dit. Dit is my gras. My gras by die huis is vir my baie belangrik. Ek wil hê my gras moet groen wees. Dit moet mooi wees, dit moet kort en netjies gesny wees, dan moet niks oop kolle en lelike spots wees nie en ek is baie ernstig en ek neem graag beheer oor my gras. Dit is my trots. Al het ek nie gras voorin, jy moet letterlik by my huis instap en agter uitstap voor kan jy my gras sien nie. Ek het nie gras voor my erf nie, net agter en dis okay want ek kyk na dit en dis vir my belangrik. Ek wil graag hê dit moet mooi wees. Soveel so dat hierdie week, eintlik elke liewe week van my lewe, hou ek die weerdop soos nog iets. Ek kyk wanneer reën kom, wanneer reën nie kom nie. Ek kyk wanneer is die beste tyd om my sproeiers aan te sit, wanneer is die beste tyd om te beplan vir die volgende grassny. Ek is dalk moontlik so 'n bietjie van 'n control freak oor dit en ek gaan net vir julle sê my weer voorspelling, my app het gesê Vrydag gaan daar niks reën wees nie en Vrydag aand toe sous dit. Ek was nie baie happy daarmee nie. Dit het my so 'n bietjie onkant gegooi. Soveel so dat op 'n stadium natuurlik as jy jou vrede so 'n bietjie verloor terwyl dit besig is om te reën, ek wil graag die honde eintlik uitvat dat hulle hulle laaste whips vir die aand kan doen. Nou is die gras nat ook. Ek gaan nie môreoggend dit kan sny soos wat ek graag wou doen nie. Hulle wil nie gaan whips op die gras nie. Nou wil die deur nie mooi toemaak nie en ek het 'n oomblik wat ek minder kalm was as wat ek graag wou gewees het. En Christina hardloop ook uit by die kamer ook minder kalm en sê, "Hoekom is jy nie kalm nie?" En dit was nie baie mooi en 'n heerlike oomblik nie. En ek dink regtig daai aand daaraan, ek dink die hele naweek natuurlik oor hierdie net oor hoe maklik ek met die simpel goed, iets so dom soos daai beheer kan wil uitoefen oor sekere dinge in my lewe wat ek eintlik net glad nie beheer oor het nie.
En omdat ons beheer begeer, ons wil graag op dit wees, ons wil graag hê dinge moet uitspeel so wat ons wil hê dit moet uitspeel en dit gebeur altyd, nie altyd presies wat ons wil nie, is ons besig om eintlik net die vrede wat God vir ons begeer, die vrede wat hy moontlik vir jou mee wil seën en vir jou wil gee in hierdie feestyd, maar meer as net hierdie tyd, ons is besig om dit goedkoop te maak en dit net van die hand af te wys. Want ons maak beheer belangriker as vrede. Wat iets is wat ons eintlik moet najag en moet ervaar. Ons begeer beheer en baie van die dinge wat ons nie kan beheer in die lewe nie, is dat God se tyd nie altyd ons tyd is nie. En dit maak dinge partykeer so 'n bietjie ongemaklik en ek wil vanaand 'n bietjie uitbrei op hierdie gedagte ook, want ons weet, God se tyd is nie ons tyd nie, maar ons sê ook die volgende, God se tyd is perfek. En hier is hoe ons vanaand daarna kan kyk, God se tyd is altyd perfek, maar ons moet besef, God se tyd is selde gerieflik. God se tyd is altyd perfek, maar is in ons lewens baie min gerieflik. Baie min presies op die tydlyn wat ons beplan het en voor gehoop het. Of dit nou is dat ons baie keer haastig is, ons wil hê sekere dinge moet gebeur. God se tyd is nie heeltemal ons tyd nie. En baie keer gebeur dit in 'n ander manier, God se tyd werk anders. Partykeer is ons die persone wat al amper ons vrede verloor omdat God vinniger as ons beweeg. Hy beweeg te vroeg vir ons, hy roep ons te vroeg vir iets en ons is nog nie heeltemal daar nie. En ek dink nie ons besef altyd dat die storie van Kersfees eintlik gebore is uit 'n situasie wat baie vergelykbaar is hiermee. Dit sê vir ons die volgende in die skrif Lukas 1 vanaf vers 26, die volgende: Toe Elisabeth 6 maande swanger was, het God die engel Gabriël na Nasaret, 'n dorp in Galilea, gestuur na 'n jong meisie met die naam Maria. Sy was verloof aan 'n man met die naam Josef, 'n afstammeling van koning Dawid. Gabriël het aan haar verskyn en gesê: Ek groet jou, geseënde vrou. Die Here is met jou. Verward en ontsteld het Maria gewonder wat die engel se begroeting kon beteken. En dan antwoord hy: Moenie bang wees nie, Maria, het die engel gesê, want God het besluit om jou te seën. Jy sal swanger word en 'n seun hê en jy moet hom Jesus noem. Nou ons ken hierdie storie baie goed en ek twyfel of daar enigiemand van ons is wat nog nie gehoor het dat engel Gabriël verskyn aan Maria en hy gee vir haar die nuus: Geseënd is jy, ek groet jou geseënde vrou. God het jou uitgekies en jy gaan swanger word en jy gaan 'n seun in die wêreld bring. En dan weet ons Maria se antwoord is: Maar ek verstaan nie, dit sê sy's verward, effens ontstel. Hoe is dit moontlik? Ek is 'n ongetroude jong meisie, ek was nog nooit saam met 'n man gewees nie, ek is 'n maagd. Hoe is dit moontlik dat iets soos hierdie kan gebeur? En tog is hierdie die manier en die plek en die tyd wat God kies en die persoon wat hy kies vir hierdie om plaas te vind. En ek weet nie wanneer laas jy dalk te doen gekry het met 'n jong persoon wat baie onvoorbereid en net glad nie gereed, onervare is en hulle wag of kry die nuus op iets soos dit nie. Ek weet nie of jy al daai prentjie net gesien het nie. Ek dink aan hoe belangrik Jesus se koms is. Hoe belangrik dit is dat God graag wil hierdie moet gebeur, dat sy seun in die wêreld inkom sodat hy die taak kan verrig wat hy moet doen. Maar wie kies God uit om dit te doen? Hy kies nie 'n ervare persoon. En weer eens, ons klomp teologiese reëls wat ons oorop kan ingaan, die feit dat hy gebore is uit 'n maagd, maar God kies nie 'n persoon of 'n vrou wat jare se ervaring het. Sy het nou al haar 10de een deur haar hande. Kyk, sy gaan hom mooi groot maak. Sy weet wat sy doen. Sy weet presies hoe om die doeke te ruil. Sy weet al daai goed nie. Dis nie die persoon wat God kies nie. Hy kies 'n jong meisie, onervare, wat bitter min weet, nie antwoorde het nie en ek is seker dis deel van die rede hoekom sy verward voel, hoekom sy ontstel voel, want die eerste gevoel is dalk net ja, dit weet nie hoe dit prakties moontlik is nie, maar letterlik ook net hoe gaan ek hierdie doen? Hoe kan God hierdie van my verwag dat ek moet deurgaan met iets soos hierdie? Dit is ondenkbaar. En weer eens ons sien hierdie daai gedeelte of in hierdie gedeelte eintlik, God se tyd is nie ons tyd nie. En God het 'n perfekte plan gehad hoe alles perfek moes uitspeel, maar dit beteken nie dit is gerieflik nie. En verseker vir Maria is hierdie nie noodwendig gerieflik nie. Die implikasies en alles wat sy moet deel en dan met Josef moet praat met haar verloofde en by the way, ek gaan 'n babietjie en ek weet, maar moenie worry nie, dis ongerieflik. Dis nie gemaklik nie. God se tyd is God se tyd. Anders as ons tyd. Dit maak dit nie noodwendig gerieflik nie. Dan sien ons hierdie gedeelte, is so 'n bekende gedeelte ook. Jesus se eerste wonderwerk in die evangelie van Johannes 2. Hierdie is nadat Jesus groot geword het en hy's net op die punt eintlik om sy publieke bediening te begin. En dan sien ons hierdie spesifieke gedeelte in Johannes 2 vanaf vers 1. Dit sê op die 3de dag was daar 'n bruilof in Kana in die Galilea gebied. Jesus se ma, dis Maria, het dit bygewoon en hy en sy disippels is ook na die bruilof toe genooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus se ma vir hom, hulle het nie meer wyn nie.
En Jesus se reaksie was: "Wat het dit met my en jou te doen, vrou? My tyd het nog nie gekom nie." Nou hierdie gedeelte is baie keer so 'n bietjie puzzling vir van ons, want ons lees dit in Afrikaans en ons verstaan nie altyd die konteks heeltemal nie, en spesifiek eintlik die Griekse woord wat hier gebruik word wanneer dit lees in die grondteks in Johannes, is die woord wat vertaal word as vrou. Dit klink vir ons amper al of Jesus so 'n bietjie mislik of so effens streng eintlik met sy ma is op 'n negatiewe manier, maar hy's eintlik besig om respek teenoor haar te toon. Hierdie woord kan dalk miskien meer bekend staan in ons konteks om vir iemand met gesag te praat as mevrou. Jy gee gesag en autoriteit eintlik vir die persoon as jy hulle aanspreek as vrou in hierdie spesifieke woord. Maar tog sê Jesus die volgende vir sy ma: "Wat het hierdie met ons te doen?" En hy sê eintlik: "My tyd het nog nie gekom nie." En al wat Jesus besig is om te probeer bybring by sy ma, sy aardse ma Maria, hy sê vir haar: "Ek is hier op aarde met 'n taak. En ek doen nie dinge volgens my tyd en wanneer goed gerieflik is of wanneer goed maklik is of dat dit nou great sou wees. Hoe amazing is dit dat ek nou hier is by hierdie troue en nou het hulle nie meer wyn nie en moenie worry nie, simsalabim, ek kan dit fix nie." Hy probeer eintlik 'n attent maak op: ek beweeg volgens my Vader se tyd. Hy het my geroep vir 'n sekere taak, vir 'n sekere tyd. En dis waar volgens ons moet werk. En ek dink hierdie is dalk miskien net 'n manier om haar te herinner, waar sy dalk moontlik begin ongeduldig raak het. Ek het hierdie seun gehad 30 jaar terug min of meer. En dit was nie heeltemal op my tyd wat hy gekom het nie. En nou is dit al 30 jaar en hy het nog nie regtig veel gedoen in die wêreld nie. Hy het nog nie wonderwerke regtig gerig nie. Ja, ons sien dat hy baie lief is vir God en is duidelik aan die manier wat hy die wet ken en wat hy dit gewys het van jongs af al, maar hier's 'n probleem, hier's 'n uitdaging. Hierdie is vriende van ons. Ons is genooi na hierdie troue toe en Maria is betrokke by die reëlings daarvan. Hierdie is mense wat na aan hulle was. Ons moet iets doen en Jesus herinner, God se tyd is nie altyd ons tyd nie en dit is nie altyd gerieflik nie, maar ek beweeg volgens sy tyd. En natuurlik, ons weet hoe die wonderwerk uitspeel. Jesus het die water in wyn verander. Maar die punt wat dalk eintlik moet uitstaan net hier vir ons weer eens, ons gaan baie keer op 'n plek kom in ons lewe wat ons nodig het dat God moet opdaag. Dat hy moet deurkom, dat hy 'n wonderwerk moet verrig en dit sal vir ons baie gerieflik wees as hy daar is en as dit dalk miskien so uitgespeel het dat die wonderwerk selfs nie eers nodig sou wees nie. Alles het net perfek uitgespeel sonder dat dit nodig was daarvoor. God se tyd is nie ons tyd nie. Sy tyd is perfek, maar dit beteken nie dit is altyd gerieflik nie. En hier's dalk miskien wat ons moet huis toe vat of wat ons fokus oor hierdie moet wees, om hierdie te weet, ons vrede sal altyd verdwyn solank as wat ons God se tyd probeer beheer. Vrede vir jou sal altyd moeilik wees om te beleef en te ervaar en te handhaaf in jou lewe solank as wat jy God se tyd probeer beheer. Dalk miskien is dit so dat in sekere gevalle in ons lewens ons kan een van twee hê, jy kan of vrede hê of beheer, maar nie altyd nie. Nie albei van hulle nie. Dis dalk moontlik een van daai twee. God se hart en sy droom vir ons om vrede te ervaar, soveel as wat ons beheer wil hê en beheer oor alles, is daar baie keer dinge in die lewe waar ons moet kies. Ek kan of beheer hê oor of ek kan vrede hê, maar nie albei is moontlik nie. Ek glo wanneer ons ophou om God se tydlyn te beheer, dan kan vrede weer terugkom. Ons kan vrede ervaar in ons lewens. Ek weet nie waar jy op hierdie stadium van jou lewe 'n tekort aan vrede het en waar dit dalk moontlik is omdat jy probeer om God se tyd te beheer en in beheer te wees van iets wat glad nie eintlik binne jou beheer is nie. En oor die laaste paar weke, maande, jare, ek weet nie eintlik hoe lank dit ook al is nie, dink ek het van vele geleenthede al gebruik gemaak in my lewe om te deel dat ek self hierdie ervaar. Daar's sekere dinge in my lewe en in Christina se lewe en ons lewe waar ons regtig op 'n plek is waar dit baie geriefliker sou wees as ons 'n knoppie kon druk en dit kon op ons tyd gebeur en dit sou alles goed en wel gewees het, maar iets wat ek beleef deur die hele seisoen is dat God ons roep om vrede te hê wanneer ons nie beheer het oor hierdie saak nie. En iewers in hierdie proses vir ons sal ons vrede weggegee omdat God se tyd van ons in verskil en dalk miskien is jy in dieselfde boot. Jy het al vrede in jou lewe weggegee. Want God se tyd anders is as jou tyd. En hierdie gaan weer eens twee kante toe. Ek beleef vir ons baie keer ervaar dat God te vinnig vir ons beweeg. Te vroeg kom na ons sin. Maar baie keer is dit ook wat ons sê, maar ek wag op hom om op te daag, om hom deur te kom en hy is te stadig. En daar waar ons dalk miskien onsself in 'n situasie soos dit vind en dalk lyk jou situasie anderste. Jy wag dalk miskien baie soos ons op hierdie tyd. God moet opdaag en jy wil 'n gesin begin en dit is wat ons glo hy moet deurkom. Hierdie is met waar moet wees, maar God vra dalk miskien in hierdie seisoen vir ons om alreeds te leef en 'n rol te vertolk
in ander mense se lewens asof ons dit doen. En ons voel maar dis te vroeg, ek's nog nie reg daarvoor nie, ek wil eers my eie hê. Dan sal ek reg wees daarvoor. Jy wil dalk miskien vanaand hier sit en jy het hierdie uitdaging, jy het nodig dat God moet deurkom, jy kort daai finansiële deurbraak en jy voel jy wag op God en hoekom moet jy so lank wag vir die finansiële deurbraak? En die ding wat God dalk miskien van jou vra is om nou al reeds te begin werk met jou finansies soos hy van jou vra. Maar dis te vroeg vir jou. Hy moet eers deurkom. Hy moet eers deurkom met die wonderwerk en dan sal ek kan doen wat hy van my vra. Jy wil dalk miskien sit in 'n verhouding en jy het hierdie behoefte, jy het hierdie droom, ek kan nie wag totdat hy my vra nie, ek kan nie wag totdat ons dalk miskien trou nie en as God maar net kan werk in die een se hart en in daai een se hart en dit voel of dit net te lank vat, maar wat as God op hierdie stadium nou al reeds van jou vra, maar ek wil hê jy moet jouself rein hou. En jy moet fokus op dit wat my wil in my hart vir jou is en ons sê, is bietjie vroeg. Dis bietjie gou dat u hierdie van my verwag. Kan ek nie eerder fokus op wat u wil vir my is wanneer alles perfek begin uitspeel nie? God se tyd is anders as ons tyd en ons wil baie keer hê God moet gou maak, maar dan wil ons sê hy moet wag en eintlik wat dit is ons wil dikwels sê God moet inpas by ons in plaas daarvan dat ons inpas by hom. Dit is so ongelooflik hoe hierdie net tot die ergste moontlike dinge eintlik in lewe uitspeel en John het so 'n paar weke terug het hy na hierdie gedeelte verwys in Johannes 11 en hierdie is deel van een van die wonderlikste wonderwerke wat Jesus seker doen in sy lewe. Sy goeie vriend Lazarus wat sterf en sy twee sissies Maria en Martha, 'n ander Maria hierdie wat nie kan verstaan hoekom Jesus nie opgedaag het en betyds daar was nie. Dit sê Johannes 11 vanaf vers 17 en dan vanaf vers 20. Toe Jesus daar aankom, het hy uitgevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Toe Martha hoor dat Jesus op pad is, het sy hom gaan ontmoet. Maria het egter in die huis bly sit. Martha het vir Jesus gesê: "Here, as U maar net hier was, sou my broer nie gesterf het nie." As U maar net hier was, as U net op die tyd wat dit nodig was, die tyd wat vir ons gerieflik sou wees hier was, sou ons nie deur hierdie ding gegaan het nie. Sou ons nie hierdie moes dra in ons lewe nou nie. Dalk sit jy vanaand hier en jy voel daar is 'n Lazarus in jou lewe. Daar's iets in jou lewe wat besig is om uitmekaar uit te val en jy het nodig dat God moet opdaag. Dat hy homself moet beskikbaar maak daar en dit voel net asof dit nie gebeur nie. En jy weet wat gebeur het in hierdie gedeelte. Lazarus het gesterf, maar Jesus het nog steeds 'n wonderwerk verrig. En is dalk net weer eens om hierdie te bewys. Ons tyd nie sy tyd nie. Dit is nie gerieflik vir ons nie. Maar as ons gaan probeer beheer uitoefen oor absoluut alles, dan is ons besig om eintlik God se werk vir hom te probeer doen en ons is nie in staat om dit te kan doen nie. Ons het nie die vermoë om dit te kan doen nie. En wanneer ons besig is om beheer te probeer handhaaf in ons lewens, is ons besig om vrede weg te gee. Dis nie wat sy hart vir enigeen van ons is nie. So vanaand wil ek eintlik net hierdie vraag vir jou vra: in watter area van jou lewe het jy 'n behoefte aan vrede? Sit dalk miskien dis einde van die jaar, jy is moeg, en jy is op, en jy voel jy's uitgebrand. En jy kan net nie vrede ervaar met waar jy is en waar jy opgeëindig het in 2025 nie. Jy het vrede nodig. Dalk miskien is dit onsekerheid oor jou toekoms. Dit wat op pad is of dit wat nog moet gebeur en dit maak jou so bang. Soveel vrees, soveel onsekerheid en daar's nie vrede daar nie. Is dit dalk miskien die spanning wat jy het by die werk of by die huis, die spanning in jou huwelik of in jou verhouding, daar's hierdie spanning en hierdie angs, daar's nie vrede nie, of dalk miskien is dit net dat jy kyk na hierdie jaar. Wat so baie naby aan Kersfees is en jy voel dalk miskien, ek kan doen met 2025, ek kan doen met 'n Christmas miracle. Ek kan nie glo dat my jaar so uitgedraai het. En dat ek nou hier is waar ek is nie. Ek het nie hierdie beplan nie. Ek het nie hiervoor gehoop nie. Ek het nie hiervoor gebid nie. Hierdie was nie die verwagting gewees nie. Ek kan nie vrede hê met hierdie omstandighede en hoe dinge nou gaan nie. Wat as jy besig is om vrede prys te gee, wanneer jy dit eintlik kan ervaar net bloot omdat jy probeer om iets te beheer wat jy nie kan beheer nie. Net so wat in Wêreldoorlog 1, waar nie dadelik die absolute vrede was. Daar was 'n oomblik van vrede. En toe is dit gevolg weer deur chaos. En mense wat weer op mekaar begin skiet het en oorlog gevoer het. Dis nie noodwendig hoe 'n mens vrede ontvang nie. Jy moet iewers te kies om geweer neer te sit. Maar op daai die sneller trek. Dis 'n vrede ontstaan en weer eens dit het nie dadelik gebeur nie. Ons wil graag hê dit moet gebeur en dit moet daar wees en
En ek dink aan spesifiek aan die Kersverhaal ook. Ons dink aan die Kersverhaal. Jesus het gekom, die Vredevors is gebore, maar hy het ook weer opgevaar. Hy bly nie meer fisies vandag hier op aarde nie. En die aand voor Jesus se kruisiging, ja, aan die einde van sy lewe, van sy bediening, met sy laaste maaltyd met sy volgelinge en met sy disippels, is al hierdie gedeelte wat hy deel in Johannes 14 vers 27, en dan sê hy, ek gaan iewers heen, ek is op pad. Ek het gekom en ek het vrede gebring, maar ek moet weer gaan. Maar hier's wat ek vir julle los. Hier's wat ek wil hê julle moet beleef en ervaar en julle moet dra. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie. Julle moenie bang wees nie. As ons dink aan vrede in die konteks miskien van 'n wêreldoorlog, vrede is iets wat amper onmoontlik is. Of gaan daar ooit regtig vrede in hierdie wêreld wees? Jesus wil vir ons iets anders gee as 'n aardse wêreldse vrede. En hy sê hy gee dit vir julle, vir ons, vir sy volgelinge. Ek laat vir julle vrede. Met ander woorde, dis asof hy dit in ons hande vir ons gee en dit vir ons in ons hande plaas. Ons het nodig om daai vrede te dra en om dit uit te dra en dit uit te straal. Dalk miskien is jy op 'n plek in jou lewe wat jy bid en vra en soek na vrede, maar in plaas daarvan om te moet bid en soek en hoop dat jy vrede kry, vra God vir jou om vrede te gee en om vrede te bring. Hy het dit beskikbaar gemaak en ons het nodig om dit te dra en om dit uit te deel. So hierdie week, ek wil vir jou vra, ek wil jou uitdaag hiermee, nie net hierdie weekie, maar hierdie maand en hierdie tyd wat voorlê, hoe kan jy vrede bring? Waar is daar 'n situasie of omstandigheid in jou lewe waar jy die vermoë het om vrede te laat seëvier daar, want God het jou alreeds in staat gestel om dit te doen. Kersfees is 'n tyd van vrede, Kersfees is vrede, maar ons moet weet, Kersfees, soveel as wat dit 'n tyd van vrede is, daag vrede nie op die dag wat Kersfees ook hier is nie. Vrede daag op die dag wat ons besef, Jesus gee dit vir ons, en hy vra van ons om dit te dra, en dit te ontvang. So ek wil vra dat daar waar jy sit, jy net vir 'n oomblik so jou oë sal sluit. En dan wil ek net 'n gebed vir ons bid, en soos wat ons almal ons oë sluit, daar waar jy op hierdie stadium van jou lewe daai behoefte en daai begeerte aan vrede het. Here, ek bid vir elke persoon wat vanaand teenwoordig is, daar waar ons hierdie diep soeke en behoefte en begeerte na vrede het, wat ons so maklik en so baie keer 'n prys gee en dit vermom met iets anderste. Ons wil beheer hê oor sekere dinge en wanneer ons beheer het, dan glo ons sal vrede kry. Ons jok vir onsself, Here, ek bid dat ons sal besef, vrede lê nie daarin om beheer te hê oor absoluut alles nie. Vrede lê daarin, Here, om U te ken. Om U te ken in alles wat ons doen en om raak te sien dat hierdie uitnodiging wat U gee, maar kom na my toe en kom ontvang my vrede en my vrede gee ek vir julle. Dis ons verantwoordelikheid om dit te ontvang, om dit te dra en om dit te bring, Here, in 'n wêreld wat dit so nodig het. Here, daar waar baie van ons dalk miskien regtig dra aan iets anders op hierdie stadium. Aan moeilike omstandighede, aan swaar omstandighede. Aan dinge wat net dood eenvoudig te veel vir ons voel om te dra. Weet ek dat ons sal raak sien, Here, U roep ons nie om dit alleen te dra nie. U roep ons om 'n oorgawe te maak. U roep ons om U in te laat, Here. En wanneer ons U inlaat, dan beleef ons die prins van vrede, die vredevors. Al waar dit so nodig is. En Here, ons elkeen het hierdie gebed en hierdie behoefte vir 'n vreedsame Kersfees en Desember en feestyd. En Here, dit is net reg en regverdig dat ons daarvoor bid en dit vra, Here, dat dit so sal wees en so sal geskied. Dat ons 'n vreedsame en 'n geseënde Kerstyd en feestyd sal hê, Here, maar daar waar U ons roep om dalk moontlik die verskil te wees, om vrede te bring, weet ek dat ons dit sal doen, Here. Ek bid dat ons nie ons vrede sal goedkoop maak en dit maklik sal prys gee nie. Mag ons die beheer prioritiseer of najaag bo U en U vrede te ken en in te laat nie. Mag U so, Here, U vrede op 'n wonderbaarlike, onverstaanbare manier aan elkeen van ons openbaar. Here, ek bid dat wanneer ons miskien met iemand skouers skuur in hierdie feestyd, dat hulle iets van U vrede sal beleef, dat hulle dit self nie sal kan verstaan nie, maar dat ons lewens letterlike getuienis sal wees van wie U is, Here, want dis wat U ons voorroep. En Here, daar waar die vyand spesifiek elkeen van ons wil kom uitdaag en kom teiken en waar hy sy maniere het om vrede te kom steel en te kom dief of wat ook al hy beplan in ons lewens, Here, ek bid dat ons nie gehoor sal gee daaraan nie. Ek bid dat U ons sal beskerm, ons sal veilig hou, ons sal vashou. Dat die vrede wat ons verstand te bowe gaan elke liewe dag deurslag in ons lewens sal gee.
Dankie Hemelse Vader dat ons hierdie seëngebed net so kan uitspreek en kan ontvang. En dit kan gaan uitleef tot eer en verheerliking van U naam. In Jesus naam. Amen. Ek wil uit my hart uit so vir elke liewe een van julle dankie sê. Nie dat jy net hier is vanaand en ons reeks Kersies in November, so saam met ons afsluit vanaand nie, maar vir jou rol wat jy vertolk het, op wat ook al wyse in hierdie jaar, jou betrokkenheid, jou bywoning, wat ook al die manier is wat jy hierdie jaar 'n pad saam met die Here gestap het om jou te bring het op hierdie plek waar jy nou is. En hierdie jaar is so amper oor en verby, maar die laaste uitdaging en gebed wat ek net so vir elkeen van julle het, is dat jy nie hierdie jaar sal sien as, joh, hy is so amper oor en verby, kan hy nou maar net oor en verby wees en dan skop ons weer af 2026 nie. Ek bid dat jy sal raak sien in hierdie laaste maand en 'n bietjie van 2025 kan die Here en wil die Here iets nie ongelooflik net vir jou doen nie, maar deur jou doen, om 'n verskil te maak in 'n ander persoon se lewe. En as dit dalk miskien vir jou lyk om iemand anders te nooi volgende Sondag na die Kersangdiens toe, great, dan sit 'n manier om dit dalk op 'n latere stadium betrokke te wees by iets soos Miracles, net so rondom Kersfees, hoe ook al dit vir jou lyk. My gebed in ons hart is dat jy regtig as 'n instrument vir God beskikbaar sal wees sodat ander mense sy vrede kan beleef in en deur jou en jou aksies in hierdie jaar. En as jy nou gaan en nou reis, asseblief, mag jy geseënd wees, mag jy vrede beleef, mag die Here jou vooruitgaan en dan glo ek ons sien mekaar weer volgende Sondag by die Kersangdiens. Tot dan.